Jy luister na Milie FM, is kos vir jou ore op 90.7 en vir jou gesê so hierso by die by die 10de van hierdie maand, dis nou hierdie Saterdag wat kom. Het ons vir Hytjie Berg in Bloemfontein. So jy moet definitief plan maak om daarby ook by hom uit te kom. Hy gaan wees by die Lewende Woord Bloemfontein 9:00 die oggend vir 9:30 en dis R200 per persoon. En hy gaan 'n bietjie gesels oor geroep vir meer om suksesvol te lewe. Hytjie, so lekker om met jou te kan praat hieroor. Cyril, baie dankie. Is wonderlik om saam met jou te kuier hier op Mielies FM. Ja, lekker man. So jy kom kuier 'n bietjie in Bloemfontein. Hoe lank terug was jy in Bloem? Man, nee, 'n hele rukkie terug. Ek was so ek gaan nogal gereeld Kimberley toe. Ek het 'n bietjie besigheid daarso. So ons sien uit om te kom, man. Ek was lanklaas daar in die Rosestad gewees. Maar dat Hytjie sê, ek bedoel, Suid-Afrikaanse akteur, die ouens weet. Ek bedoel, die ouens wat die Gollie gekyk het, het geweet van jou. Die ouens wat binnelanders kyk, weet van jou. Yes, Survivor, ja. Die ouens weet van jou. Maar die ouens wat nie jou storie weet nie, in 'n neutedop, vertel vir ons so 'n bietjie. Hierdie toer wat jy nou tans doen, dit wat jy nou gaan doen hierdie komende Saterdag in Bloemfontein. Hoekom hierdie twee man? So ek doen dit vir dit is 'n klein fondsinsameling. Ek hoop nie dis klein nie. Ek hoop dit gaan 'n besige oggend wees, maar dit is fondsinsameling vir Redeeming Love en vir Hope Again. Dit is twee nuwensgewende organisasies. So ek is betrokke by Hope Again en die my vernoot wat ook betrokke is by Hope Again is betrokke by Redeeming Love. En so dit is maar dis twee organisasies wat geld insamel vir mense wat sukkel met dwelms en alkohol en dan ook natuurlik vroue wat getraffic word. So ek hoop dat die hele Bloemfontein daarso gaan wees. En so man, dit is ek sê vir Liesel wat hierdie ding organise. Jy weet, as ek genooi word om iewers te kom praat en so, ek het nie 'n uitgewerkte storie regtig wat so half, jy weet, 'n optrede wat ek kom doen nie, glad nie. Ek het maar gehoor, jy weet, wat voel sy is die behoefte van die mense daar en die begeerte daar so goed en sommer net om te kom, jy weet, ek word verskriklik genooi om praatjies te doen en ek is baie baie betrokke in die corporate wêreld en so, en dit het ook nou maar gekom as 'n as gevolg van hierdie nuutste boek wat ek uitgebring het. En die tema is, die boek sê geroep vir meer, hoe om suksesvol te lewe. En dit is nie eintlik suksesvol nie, want mense se definisie van sukses is mos nou maar verskillend. Jy weet, dit hang nou af wat se, ja, dit hang af van wat se seisoen jy in jou lewe is en wat jy definieer as sukses en so, maar dit is eintlik maar betekenis. Jy weet, jy kom agter mense, veral hier so in Johannesburg, jy ry so rond en jy kom net agter mense het net nie meer lewe in hulle self nie, jy weet, wat is die ding wat jou dryf, jy weet, wat is jou, jy weet, ons almal glo dat daar 'n beloofde land vir ons daar buitekant, maar hoekom is dit dat soveel mense net so half lyk asof hulle stak bly in 'n woestyn, jy weet, en meeste mense is net so half okay daarmee om te sê, wel, dis nou maar my lewe, dis nou maar dit en daar te bly, jy weet, in daai plek. Ja. En so, het is al vir die idee van, jy weet, ek is nou maar stak waar ek is en dis nou maar my lot en goed, en dit is nie waar nie. Jy weet, jy kan jou lewe verander. You can do something about your circumstances. So, man, die boek het verskriklik goed gedoen. Ek het selfs 'n brief gekry van die regering wat gesê het, well done. Ek sê, jene, die laaste keer wat julle my gesoek het, waar julle my in die tronk gesit het. Jy weet, nou skryf julle 'n brief om vir my dankie te sê. So. Seker, ja. Maar dis nou Hytjie, ons tyd ongelukkig wat uithardloop, maar so ja, geroep vir meer om suksesvol te lewe. Hytjie Berg, boek beskikbaar. Waar kry die ouens hom? Man, julle kan by enige groot boekwinkel, kan hulle dit koop, hulle kan dit aanlyn bestel. Ek gaan die dag daar wees, ek gaan klomp boeke saambring, ek gaan vir my eerste paar boeke ook saambring. Jy weet, ek gaan so 'n bietjie aan my storie raak, die feit dat ek ook maar, jy weet, my lewe lank in en uit rehabilitasiesentrums uit is, en jy weet dat net deur genade dat ek nou maar vandag skoon is, so ek bring dit alles saam. Hulle kan op my website gaan, hytjieberg.com, hulle kan ook hytjieberg.co.za toe gaan. Ek doen die 31ste Mei ook so 'n tipe van 'n aanlyn event, as mense daai dag mis. So dis ook vir fondsinsameling, maar kom gerus asseblief, kom. Dit sal lekker wees. Ek is verskriklik lief vir mense. So ek hou daarvan om verhoudinge te bou. Ek wil na die tyd bietjie met die mense kuier. So ek sien vreeslik uit om te kom. Great, Hytjie, dankie vir die tyd wat jy gevat het om te gesels en sterkte en veilige reis, hoor. Waardeer jou, liefde vir julle. Sien julle dan. Cheers. Kom my maat. Bye. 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 Dis dan vir jou Hytjie Berg gewees met wie ons nou gesels het. Onthou, geroep vir meer om suksesvol te lewe, 10 Mei, 9:00 die oggend vir 9:30 by Lewende Woord Bloemfontein. Kaartjies by Quicket beskikbaar, R200 per persoon. Sluit sop en brood in en net 'n ongelooflike ervaring. Moenie uitmis daarop nie.